Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek het 'n afspraak by iemand en betyds daag ek op by die huis. Stap na die voordeur toe, klop aan die voordeur. Geen antwoord. Klop weer 'n keer, maar binne is daar 'n hondjie wat aanhoudend blaf, blaf, blaf. Wat vir die mense binne in die huis sê, daar's iemand by die deur. En ek klop weer aan die deur en ek lui weer die klokkie, maar niemand maak oop nie. En ek sien by die een gordyn is daar 'n skreeuwie en iemand is besig om te loer by die gordyn. En ek besef hierdie mense het 'n afspraak, maar hulle wil nie oopmaak nie. Hulle is nie bereid om die deur oop te maak nie. En baie keer werk dit so dat Jesus staan en klop by jou hartsdeur en hy wil graag inkom om saam met jou maaltyd te voer. Hy wil graag inkom om 'n verskil in jou lewe te maak. Hy wil graag inkom om saam met jou in die huis in te wees. En ons is nie bereid om vir Jesus oop te maak nie. Kyk, hy staan en klop. Maak op jou hartsdeur dat Jesus kan inkom, dat jou omstandighede en jou situasie kan verander. Herlewingsgroete.